Goeiemôre, goeiemôre. Ek en U is weer eens is ons geseënd. Ons is weer eens deurgedra in die oorwinning van ons koning Jesus. Die een wat ek en U uit ons sonde val gered het. Die een wat ek en U ten alle tye beskerm en wat dan ook sy lewe gegee het sodat ek en U verlos kan word. En baie keer dan is ek en U in dinge en baie keer dan verstaan ons nie altyd wat God op ek en U se pad het en baie keer dan sien ons dat ons medebouer en suster hulle beweeg man, hulle beweeg en ek en U sit vasgenaal aan ons situasies en dinge wat ons volgens ons te rug hou en dan sit God ek en U sit en kyk en as hy en as hy dink aan ons dan sê weet jy nie dat ek sien waar jy gaan nie, weet jy nie dat ek vir jou iets groter in store het nie. En Sagaria is op 'n gevorderde stadium in sy lewe, hy is al reeds oud en engel Gabriel verskyn aan hom en hy sê vir hom, waaraan sal ek dit weet, want ek is 'n ou man en my vrou is op 'n gevorderde leeftyd. En die engel antwoord en sê vir hom, ek is Gabriel wat voor God staan. Ek is Gabriel wat voor God staan. Dit wil sê Gabriel is in 'n posisie waarin ek en U nie is nie. Ons staan nie voor God nie. Gabriel is 'n direkte boodskapper van God en God, hy staan voor God en ek is gestuur om met jou te spreek en jou hierdie goeie tyding te bring. En Sagaria, hy's oud en sy vrou is op 'n gevorderde ouderdom. Hy sê dat die dinge is hy vir my maklikie. As hy vir my maklikie, want kyk hoe oud is ek. Ek het nog nie eens 'n kind nie, maar en sy vrou is op 'n ou. Sy's oud. En imagine waar deur sy gaan. Sy is nou al so lank al getroud met Sagaria en hulle het geen kind nie. So sy gaan deur bespotting en sy gaan deur hartseer tye wanneer sy na ander moeders kyk met alle kinders en sy dink, joh, ons dien nie hier. Ons dien nie hier. Ons is daar vir sy dienswerke en maak ek ons sit in die posisie, kyk ons sit met hierdie bespotting en maar ek en U, ons moenie moed verloor hê, ons moenie moed verloor hê en kyk jy sal swyg en nie kan praat nie. Jy sal swyg en nie kan nie wil nie, kan nie, jy sal nie kan praat nie. En baie keer dan wanneer ons deurbraak kom, wanneer dinge vir ek en U aan die gebeur is, dan wil ons dit blêp, ons wil praat, ons wil vir almal vertel, want kyk hier so, dit gaan met my gebeur, dit is hoe, en Gabriel sê, jy sal nie kan praat, want ek weet, dit is 'n begeerte in jou, om 'n kind te kan hê. Ek weet dit, want ek staan voor God en hy weet dit en hy my dit mee gedeel en daarom sal jy swyg. Daarom sal jy swyg. Maar jy sal kan praat nie uit eie vrye wil uit nie, want jy sal nie kan nie. Want dit is pressing op jou, jy wil deel, jy wil hierdie goeie nuus, wil jy deel en ek en U val in strikke. En hy sê verder, en kyk, hierdie dinge gebeur, omdat jy my woorde wat op hulle tyd vervul sal word, nie geglo het. Jy sal dit nie, jy glo dit nie. Jy glo dit nie, want jy skoop, dieselfde het met Sara gebeur, ne? Dieselfde het met Sara gebeur, en was hy nie geglo nie. En nou sê Gabriel vir hom, jy sal stil bly, jy sal nie kan praat nie, want jy glo nie dit wat ek vir jou sê, jy gaan teen dit wat, wanneer ek en U
God, 'n boodskap van God afkry, moet ek en u alreeds oop is. Ek en u moet alreeds in ons swaar tye, in ons sukkeltye, wanneer dinge, wanneer mense ons bespot, dan moet ons alreeds glo. Ons moet alreeds glo dat, kyk hierso, hier kom vir my 'n uitweg, man. Kyk hier, die Here wat ek dien, man, hy gaan nie my los nie, man. Hy gaan nie my versaak nie, man, want hy is nie alleen daar nie, man. So wie is ek om nie te glo dat hy hierdie dinge vir my kan doen nie? Wie is ek om te twyfel aan dit wat hy vir my kan doen nie, man? Soveel baie getuienisse voor ons het alreeds aan ons gewys dat, kyk hier, God is God, no matter what. Hy gaan deurkom, sê jy. Maar ek en u, ons moet vashou. Ons moet vashou, want self in ons bly tye gaan ons nog steeds afval as ek en u nie in God glo nie. Wat Zacharia het alreeds in huis gekry. Hy het alreeds in huis gekry. Kyk, die God gaan kyk na jou. Maak nie saak hoe oud is jy nie, man. Maak nie saak hoe oud is jou vrou nie, man. God gaan vir jou deurkom. Maar omdat jy nie glo nie, man. Omdat jy nie glo nie, man, gaan ek jou mond toemaak, man. Ek gaan jou mond toemaak. Is dit wat ek en u, wat ek en u op 'n daaglikse basis deurgaan, word ons, wil ons geforseer word deur God om dan stil te bly. Want ons glo nie. Ons kan nie die gejubel en gejuig wat binne in ons is deel nie, want ons het in eerste plekie geglo nie. Ek en u moet glo in dit wat 'n God vir ek en u wil doen. En sê hy verder in vers 30, en toe die dag van sy diens vervul was, het hy huis toe gegaan. En toe die dag van sy diens vervul was, toe Zacharia sy diens vervul was, het hy huis toe gegaan. En na hierdie dag het Elisabeth sy vrou ontvang en na 5 maande lank verberg en gesê, so het die Here met my gedoen in die dag toe hy my aangesien het om my smaad onder die mense weg te neem. Toe Zacharia sy tyd verby is, toe sy dienswerk klaar is, toe gaan hy huis toe, sy vrou word swanger, en sy vrou is die voorbarige, sy vrou is die voorbarige, want God het haar smarte gesien. God het haar smarte gesien, sy het haar gespot, het hy dit geweet, hy het geweet van dit. En toe sy swanger word, sê sy, wag, laat ek die ding deel met die wat my gespot het. Laat God sy werk binne my deel, so wanneer ek uitbeweeg, sal hulle die evidence van die God in my sien, sal hulle sien wat die God ek dien. Vanmorgen moet ek en u, dit wat God vir ek en u gee, ons moet opbou, so wanneer ek en u buite kom in die samelewing kom, dan moet die mense God binne in ek en u kan sien. Hulle moet nie ons sien nie, hulle moet nie God binne in ek en u kan sien. Toe Elisabeth na 5 maande van swanger, toe wys sy al, kan die mense sê, ja, die ou vrou, toe kan hulle haar mee spot nie. Want God het haar smaad gesien. God het haar smaad gesien. Rachel, doe God haar baar op, man. Sê God het haar smaad gesien. God het haar smaad gesien. En Elisabeth is nou in die positie. Alhoewel sy veel ouder is, sê God het my smaad gesien. God het my smaad gesien. En ek kom vir ek en u deur. Hy weet van dit waar die ek en u gaan. Ek en u moet net glo in hom. Ek en u moet net die ons dinge so vooruit gaan, hè. Want wanneer ons dinge so vooruit gaan, ek wil nie hê jy moet vorentoe gaan nie. Ek wil nie hê nie. Ek sê net vir jou so, want in my hart is ek hier okay daarmee dat jy vorentoe gaan, dat jy verder vorder dan ek. Ek sê vir jou, hier agter kom mense wil altyd hulle ou karre aan jou verkoop. Hulle wil altyd hulle ou klere aan jou verkoop, want jy moet hulle ou goed dra. Jy moet nie beter wees dan hulle nie. Jy moet nie. Maar wanneer ek jou 'n hupstoot wil gee, dan sê ek vir jou, hier is my ou kar, kom ek jaap jou, laat jy kan die kar, hou net vir 'n paar dae en dan kan jy hom weer verkoop, maar kan jy beter gaan en so gaan jy voorin toe gaan. Maar die ek wil my ou kar aan jou verkoop. Maak jy omreeg, spandeer jy die geld wat jy het. Maar met jy kan een beter kar koop, spandeer jy dit om my ook kar recht te maak. En dan gaan jy, so jy gaan nie voorin doen nie.
jy gaan nie vorentoe nie, jy is op 'n posisie waar ek nou is, ek wil vorentoe beweeg, so hier is my probleme, hou jy die werte aan die, so dat ek so lang kan vorentoe gaan, want ek weer afvoer is, dan kan ek jou weer jaar met jaar kom, en jy kan nie voorbij mee gaan nie, jy kan nie beter doen as ek nie. So ek en jy moet dit wat God vir ek en jy doen, jy moet ons hou, ons moet het koester, ons moet het opbou, en ons moet vraag, Heere, wees jy vir my, wees jy vir my, wanneer moet ek hierdie ding openbaar? God hou ons een kant, hy vorm ons een kant, so wanneer ons uit kan, dan kan ons staan in alle gevechte. So ek en jy moet weet, dat toe Zacharia in dienswerk van God gestaan het, was hy een kant, hy was in die tempel gewees. En toe Elisabeth zwanger word, het sy aan een kant gehou. Sy het God en prys het vir God dankie gesê, want sy weet waardeer sy gekom het, en sy weet wat het kost om nou hier pregnant te wees, en sy weet om in die stadium van haar ouderdom pregnant te wees, is sy goed die, is sy gezond die, dis moeilik, is sy een makkelijke ding die, sy het na een kant gehou, so dat God daar kan opbou, so dat wanneer sy uitgaan, dan kan sy sê, die is die Heere wat ek dien, hier moet die geseende daar hee.